Welkom by Zel's Daily Dish. Ek het hier binne hoender, aartappel, 'n ui, bietjie mixed veg, bietjie curry, sweet paprika, sout, peper, spice en iemand het my nou die dag gevra wat se koppie is hierdiekie. Hierdie koppie is 'n 3/4 koppie. So dis 160 ml wys hy. Kan nie onthou wat het ek die vrou geantwoord nie, maar daar kan julle bietjie beter sien. Dis 160 ml. Dis 'n 3/4 koppie en ek gooi net 2 van hulle water hier. Onthou, ons maak nie sop nie. Ons maak curry stew vir hierdie lekker reën. Maak hom toe, maak jou piepietjie toe, dan stel jy hom hier. Menu. Ons gaan op poultry. Want ons kook nie meat nie, ons kook chicken. En dan los jy hom. Menu, poultry, los hom. Hy sal homself stel. Daar stel hy homself, sien julle? En dit is wat ons maak saam met rys in hierdie lekker weer. Sien julle nou weer. Welkom by Zel's Daily Dish. Ek het 'n curry hoender stew gemaak met rys, want dit reën hier buite soos in Noag se tyd. So it's efficient. One pot meal, saam die een is twee, soos minder skorrelgoed. Maar kom ek wys julle. Almal vra my altyd, hoekom skep ek dit in 'n bakkie agter my? Die bakkie is vir die oupaatjie wat hier agter my bly. Sharing is caring. And there you have it. Hoender, aartappels, bietjie veggies op rys. Dit is wat ons eet op 'n Vrydag. Mag julle 'n beautiful dag hê. Be blessed. Dankie vir al my follow, comment, shares en al my boodskappe en al my blessings en vir al julle liefde. Gaan subscribe asseblief op my YouTube channel, please. It's for free. Laat ek bietjie my blad daai kant ook kan opbou. I beg you like a boomie. Is presies dieselfde naam as op TikTok, is presies dieselfde naam Zel's Daily Dish op YouTube. Please support me. I'm asking very nicely. Mag julle beautiful weekend hê. Geniet hierdie lekker reën weer as dit reën dalk daar by julle waar ook al julle bly. And be blessed. Bye.